Goeiedag, baie welkom by Woordspieël. Vandag lees ons uit Lukas hoofstuk 12 uit. Ek moedig jou aan om die hele hoofstuk te gaan lees as jy kan. Ek lig vir jou twee verse uit vandag. Die tema is beursies van die hemel. Lukas 12 vers 33 tot 34. Verkoop wat julle het, gee vir die wat behoeftig is. Dit sal vir julle 'n skat in die hemel opberg en die beursies van die hemel kry nie gate nie. Julle skat sal veilig wees. Geen dief kan dit steel, geen mot kan dit vernietig nie. Waar jou skat is, daar sal jou hart en jou gedagtes ook wees. So Jesus praat hierso met sy volgelinge oor bekommernis, oor gierigheid. Jy kan gerus teruggaan en gaan kyk daar in Matteus hoofstuk 6 ook waar Jesus daaroor gesels. En dan eindig hy hier met 'n gedagte, met 'n uitdaging vir ons dat ons skatte in die hemel sal opberg en nie op die aarde nie, deur die goeders wat ons doen aan ander mense, veral aan die armes en die wees en die weduwees. Hy sê daardie beursies het nie gate in nie en niemand kan daardie skatte steel nie. Want, sê Jesus, waar jou skat is, daar sal jou hart wees. As jou skatte hier op aarde in die bank lê of op 'n stuk grond staan, dan sal jou hart hier wees en jy sal jouself bekommer oor alles wat moontlik met jou skatte kan gebeur. Daar is nie verkeerd met geld in die bank nie, daar is niks verkeerd met aardse skatte nie, maar ons moet sorg dat ons hart nie daar lê nie. En daarom moet ons vir onsself meer skatte in die hemel bymekaar maak en daardie goed moet vir ons belangriker wees as die aardse rykdom. Want anders gaan ons harte hier lê en dan gaan ons ons heeltyd bekommer. As jou skat in die hemel is, sal jou hart daar wees en sal jy vry wees van bekommernis, want niks kan met daardie skat gebeur nie. Dit is heeltemal veilig. So waar maak ek vir my skatte bymekaar? Wat sien ek as my skatte? Dit bepaal waar my hart is. En dit waaroor ek my bekommer, sal die bewys daarvan wees. Bekommer ek my oor aardse dinge of bekommer ek my en beywer ek myself vir die koninkryk van God? Dis waaroor ek my kop moet breek amper. Dis waaroor ek moet lê en dink. Is hoe kan ek die koninkryk van God bevorder? Wat kan ek doen daarmee? Dan sal die Here ook vir my sorg rondom al die ander dinge. Kom ons bid saam. Heilige Gees, reinig my en rig my hart op God se koninkryk. Help my om my skatte daar bymekaar te maak, want ek wil nie my hart hier op aardse dinge hê nie. Help my om selfs aardse rykdom te gebruik en aan te wend vir die werk van u koninkryk, want dan sal selfs my aardse skatte my hemelse skatte dien. Amen. Deel hierdie video met iemand. Die Here seën jou. Tot die volgende keer.